Ek wil graag afsluit en vraag dat jy myself, jy sal sien daar op die raamwerke is daar, as ek praat oor die woord is krachtig, as hy sê toe ons aan die kracht van Jesus Christus en sy wederkoms bekend gemaakt het, het ons nie op versinsel of legendes verlaat nie, nee, ons om ons eie oe het ons aan hom, al sy majesteit het ons gesien, sê hy. Daar die kracht van die woord van God moet jy nooit, nooit, nooit verontagsaam. Wanneer Jesus verlei word, of die versoeker probeer om Here Jesus te verlei in die woestijn, gebruik Christus slechts die woord. As hy kom met een versoeking, gebruik hy slechts die woord. Later kom die versoeker self, en hy gebruik ook die woord. Hy sê, maar sal hulle nie engele vir jou stuur, dat jy nie voet sal stamp nie, spring hier af. Dan gebruik die Here Jesus slechts die woord. En kyk hierdie mooie ervaring van die kracht van die woord. Die Bybel sê, Matteus 4 vers 11, daarna die duivel om het rus gelaat, en daar het engele gekom, en hom kon versorg. Is dit nie speciaal nie? Ek is onthou, een keer dat ek mee gepraat het, die woeste dronkaard, bekleierige man wat daar voorbij ons geloop het, toe ons bezig was met een van ons motorfiets rallies, raas en bekleier die hele tyd met ons, en later die, so in die einde van die rallies, en hy moeg gedrink, en hy is seer, en hy is hart is seer, en hy is teleergesteld in homself, en sy geld nou minder raak, en hy raak nou nuchter, en hy sien al sy geld is weg, wil hy toe daar in die tent kom, nou wil hy tot bekering kom, nou kom hy daar by die tent, al heilende, nou wil hy kerk toe kom, en toe daar kom staan, onthou jylle, kom staan daar, toe wil die predikant van bid, toe sê, nee, doe meneer, ek sal soms self bid, hy het nou net vir ons gestel daar buiten, hy val die hele wereld vol, nou wil hy bid, maak so kringetje rondom, en al wat hy sê is, liewe Jesus, ek is klein, maak my hartjie rein. Die gebed wat sy ma hom geleer het. Moet nooit die kracht van woorde en die kracht van die woord verontagsaam nie. Saai dit in julle kinders harte. Leer hulle die Bybeltekste. Moet nie betrokke raak by alle ander goed nie, want iewers begin na die woord lewe in jou hart. Ek wil graag afsluit. Ek kan met die grootste vrymoedigheid sê, hierdie is die woord van God. Lewe in hierdie woord en waarheid sal jou beste vriend wees. Anker jou lewe en plan in die skrif en jy word meer as oorwinnaar. Toets jou lewe deur die woord en die leen van die versoekers sal uitgevang word. Luister na die woord en word verander. Ek kan my grootste vrymoedigheid bevestig dat die woord door Godse woord waar is en wanneer ons hart is, dan kom ons in ritme met Godse hart. En iewers hoor ek my ma se stem. My son, this is the word of God. Amen.